Is julle reg om te roep? OK. 1, 2, 3. Van waar af? Kalkveld. Wat? Ja. Dis jy, Jan. Is het Welkom. Baie welkom. Hallo Tannie, Dominee, hoe gaan dit? Goed en met jou? Lekker. Hallo maatjies. Hoe gaan dit? Sorry, ek het vergeet van waar ek is. Ja, het lyk my so want jy het nie 'n trui aan nie. Ja, nee, dis warm daar waar ons was in ouma se kar, lekker heatertjie, mooi. Ja, dit is bietjie koud hier by ons, so ons gaan nie lank wees nie. Ons Ja. gaan vinnig maak sodat Ja. jy vir jou 'n warm ding kan gaan kry. Asseblief. Yes. Ja. Sê gou-gou vir my, wat 'n Gou-gou vir spesiale dag is dit vandag? Jesus se geboorte? Jesus se dag, ja, dis Sondag, ons is by die kerk, maar dit is ook Vadersdag. Het jy dit geweet? Het jy onthou? Ja, oupa het vir my gesê, ek moet hom geluk sê, toe sê ek maar hy het lank al verjaar. En baie al verjaar, hy het seker nie meer 'n geluk nodig nie. Eet, ek kan nie glo oupa onthou nog van Vadersdag Ja. nie. Ja, Ja. hy's nog lekker skerp. Ek dink hy het al 4 stelle kleinkinders. Maar het oupa saam met jou gekom want ons wil vanmôre vra wie dink hulle pappa is die sterkste? Oupa is die heel sterkste. Regtig? Oupa is 100, oupa is sterker as jou pa. Dink jy jou pa is die sterkste? God is die sterkste. Ja, daai is aan die einde van die boodskap. Ons gaan daar uitkom. Tannie Dominee. Tannie Yes. Dominee, kom ek vra vir hulle. Wie dink hulle pappa is sterker as oupa? Niemand hier nie. Okay, hier's 2, 3, 4, 5. Nou kan ons hulle pappas vorentoe roep. Ja, ek kort 2 pappas. Wie dink hulle is pappas die sterkste? Dan moet julle pappa gou gaan haal. Ja. Vir my. As jy dink jou pa is die sterkste, Ja, bring ek hom dink jou vorentoe. pa is sterk. Jy kan hom gou gaan haal. Ja. Gaan roep gou jou pa. Ek kort 2 pappas. Hy moet vorentoe kom. Okay, Dean, gaan haal jy jou pa? Ja. Yes. Papa Niels en papa waar? Ja, jy word gesummons. Ek wens Okay. ek kon nou vir oupa bring. Maar net hy as is op hulle die plaas. sterk is, net as hulle sterk is. Okay, het ons nou 2 pappas. Lyk my hierdie pappas is treurig hoor. Okay. Ons het 'n papa Des is hierso, maar hy gaan alleen die uitdaging moet aanvaar. Okay. Oupa is baie sterker as oom Des. Wie gaan hulle pa haal? Waar is jou pa? Okay, hier kom papa. Haas hy. Wat se pappa is dit? Dit is papa Bertie en papa Des. Ja, oupa is sterker as hulle almal saam. Jy dink. Ja, Jy ek dink. weet. Okay. Is nou net jammer hy. Wie van julle se pappa is die sterkste dink julle? Gaan ons met 'n arm druk. Okay, jou pa, hy dink sy pa is die sterkste, maar ons praat nou van hierdie 2 pappas. Ja, kom ons druk arm. Okay. Kom staan, sit julle gou op hierdie kussentjies vir ons, dan kyk ons wie se pappa is die sterkste en ons doen dit nou sommer met 'n armdruk. Ja, maatjies, julle moet cheer vir die oupa, vir die pappas. Alright. Okay, is julle stewig en reg hierso, die tafeltjie alright? Okay. Wie dink hierdie pappa gaan wen? Woo! Okay, wie dink hierdie pappa gaan wen? Woo! Alright. Okay. Is julle reg? Okay? Ja, dis belangrik. Okay, Jan, tel vir ons tot 3. Okay, 1 2 3. Is dit hoe dit werk? Dis 'n tie. Het julle Wie gewen? ooreengekom? Het iemand gewen? Nee, hulle wen nie, hulle is heel gelyk. Okay, lyk my pappa Des wil. Okay. Wie wen? Is alright. Ons sal sê dit is 'n draw. Dis 'n tie. Okay, maar ons gaan nou gou-gou kyk of hierdie pappa slim ook is of vinnig is altans. Dit help nou nie jy's net sterk nie, moet hom ook vinnig wees, Ja, né? wie se pappa is die vinnigste wat Nee, hier ons so gaan is? sommer hierdie 2 pappas vat want dit was nou 'n draw geweest, ja. O. Okay, is dit reg? Maar wie- Okay, daai wie- koppies kry gou vir my daai bekertjies daarso wat daar staan. Bring gou vir my Tannie. Daar's hy, bring gou. Daai voorstes, okay. Alright. Okay, dan sit jy hulle gou vir my hier neer. Okay, ons gee eers vir pappa Des 'n geleentheid om te kyk hoe vinnig kan hy daai bekertjies in 'n toring pak. Maar jy moet nou kom help gou vir pappa Dian. En iemand moet hulle time. Kom staan. Ja, staan nie by julle pappas. Ek gaan nou probeer time hier. Ek wil net kyk of my horlosie werk. Alright. Gaan hierdie ook 'n taai wees dink jy? Is dit? Is dit hoe dit so hulle is Dalk is dit gelyk. 'n Ons taai. moet nou maar net vrede maak daarmee. Nee, ek wil weet wie wen. Ek wil weet wie wen. Okay. 'n Toringkie, Dian, weet jy hoe werk 'n toringkie?
Nee, so julle moet al die koppies moet uitgepak word, nee, in 'n toring van 5 4 3 2 1 en dan weer teruggepak word in dat hy so lyk. Okay, kan ek julle aftel? Ons gaan nou time 1 2 3. Dean kan vir jou help as jy wil hê hy moet koppies aangee of as hy jou arms moet sterk maak, dan kan hy vir jou help. Okay. Ready, steady, go. Het hy al begin? Hy het begin. Kom seer niemand hier. Hy het begin. Hy tel net. Ek het gesê ewen hoeveel moet aan die onderkant wees, maar daar's 15 koppies as jy jou wiskunde goed doen. Wie sê Papa Des? Okay, nou weer terug. Papa Des is op 26, 27, 28. Dis hy. 29.93 Jan, sien jy daar? Lekker Papa Okay, Des. so 30 sekondes is to beat vir Papa Bertie. Papa Bertie. Maar hy het nou gesien hoe dit werk. Okay, ready, steady, go. Go Papa Bertie. Dominee, het jy onthou om te time? Ek time. Oupa sou dit in 10 sekondes doen. Terug. Oh. Die hoor nie so mooi meer nie. Oupa sukkel ook met dit. Oh, dis weer 'n taai, jy was heeltemal reg. Ek het geweet oupa sal die Dis vinnigste weer 'n taai. So ons het nog een laaste uitdagingkie. Dit is regtig weer 'n taai julle. Okay. Right, wie van julle speel golf van julle twee? Oei, okay. Golf? Ons gaan nou sien wie van julle kan goed golf speel. Hier's 4 balle vir jou Bertie, hou net geraaf vas. 4. Hier's jou 4 balle. Okay, en ons wil kyk wie kan hulle die vinnigste op 'n toringkie pak sonder dat hulle val Dit mag dalk vir ewig op vat. mekaar. Ja, Oupa kan dit met een hand doen. okay. Oupa kan golf speel. Hierdie papas kan nie golf speel Ja, nie. oupa slaan ook 'n golfstok met een hand. Alright, julle weet wat om te doen. Ja, nee, die 4 balletjies moet so wees. Ja, maar nie nou al nie. Op mekaar en hulle moet staan. Dominee, ons moet dalk vir hulle die hele dienstyd gee vir dit. Ja, ek time hulle mos nou. 1 Is dit onmoontlik? Sal jou pappa dit nie kan doen nie? Net God kan dit doen. Julle is te slim vir my. Okay? Ek weet nie of hy golf speel nie, maar hy is goed in allerlei ander goeters. Okay, 1 2 3. Staan niemand se nou. Hierdie tafel is 'n bietjie ongelyk. Dominee, vertel wat gebeur. Dese 2, oom Dese 2. Ek vertel vir jou, oom Bertie wil nie dit doen nie. Hy het gesê hy gee op. So ek dink Papa Des wen. Papa Des wen, gee vir hom 'n lekker hande klap. Hy het dan 2 balletjies laat staan. Dis hy. Maar Papa Baie Des, dankie julle. oupa sou nog steeds gewen het. Baie dankie julle. Julle kan gaan sit Want en al my die oupa kinders is die kan gou hier vinnigste. voorkom staan. En oupa is die sterkste. Dominee, Ons sal dit 'n ander dag doen, hoor jy? Okay, nee, hulle wil net nog uitdagings vir die pappa gee. O, nee. So, ons hoop julle gaan by die huis lekker verder uitdagings doen. Julle is heeltemal reg, Jan. Wat dink jy, nê? Wie is die sterkste, die slimste, weet alles en weet die beste vir ons? ek weet oupa. Letterlik, ouma sê ook oupa is die sterkste. Ja, hierdie maatjies is baie slimmer Wat as sê jy. hulle? Hulle sê God. Hulle is nie slimmer as ek nie. En dit is waar. Hy is die heel beste pappa en niks is vir hom onmoontlik nie. Hy weet alles van ons af. Hy is die sterkste en die slimste. Dis waar. Dis Jesus waar. noem hom ons Abba. Dit doen, hy doen. Dit wat Ja. beteken pappa. Vader. Ja, beteken vader. Ja. Great. Hy is die slimste en die grootste en as ons sukkel kan ons met Jesus praat want hy is die beste pappa. Dit is so. Ons moet met hom praat net soos ons met ons eie pappa praat. Nou kom ons sluit gou die oë. Is daar een van julle wat vir ons wil bid? Okay, gaan jy kom bid en ons het 'n oogtoemaker. Dis alles baie ordelik vanmôre. Nee, jy kan nie iemand anders te wys nie, ja. Sy nominate iemand daar wat Hierdie moet bid. oogtoemaker maak my seer. Okay, alright, almal oogies toe, raak rustig. Jesus, jou die straat mense op my sit om te bly. Jesus,
help die straatmense om kos te eet. Jesus, help die straatmense om maar beter in te slaap. Dankie dat ons skool toe kan gaan en slanker word. Dankie dat ons dan toe kan gaan en slanker word. Dankie dat ons kerk toe kan kom en podcast kan luister. In Jesus se naam, amen. Ons is steeds in die boek van Markus. Die van julle wat dalk baie lanklaas hier was, ons is besig om deur die boek van Markus te beweeg. Baie interessant, Markus wat een van die evangelies is, saam met Matteus, Lukas en dan Johannes ook, en ons sien in hierdie evangelie waar Jesus gekenmerk word as die Messias, as die redder, die een wat gaan kom, maar wat natuurlik 'n ander tipe redder is as wat die wêreld verwag het. Nou ons is vanmôre gaan ons met mekaar saam lees uit Markus 11 uit. Verlede week het ons Markus 10 gedoen, wat gegaan het oor die egskeiding en oor die huwelik, wat ons met mekaar saam gedoen het. Vandag het ons daarom 'n bietjie aanbeweeg na Markus 11 toe. Nou voordat ons daar uitkom, is daar so 'n paar kenmerkende eienskappe van die boek van Markus wat dit anders maak as die ander evangelies. En een van hulle het ons aan die begin, Jaco, daaroor gepraat, is die einde van Markus, wat julle gaan sien, wat baie verskillende eindes wat in verskillende Bybels verskyn. Party sluit hom af by 'n sekere plek waar hulle nie praat van nadat die vrouens by die graf aangekom het nie, daai gedeelte sien ons nie daar nie. Party het 'n ander einde bygesit, 'n langer einde, party het 'n korter einde bygesit. Baie kontroversie daaroor en ons vanmôre gaan ons bietjie daarby aanhaak, maar die rede waarskynlik daarvoor is omdat Markus 'n spesifieke doel gehad het met sy evangelie. En sy doel was om vir ons sekere teologiese beginsels te laat bybring by ons, dat ons daaraan kan vashou. So interessant genoeg dat ons dink altyd, en in die ou dae het hulle altyd gedink Markus is sommer nie eintlik eers baie geloofwaardig nie, omdat daar sulke stukke is wat verskillend is, maar eintlik baie slim, want hy het baie gefokus sekere dinge op 'n sekere manier geskryf sodat ons dit vandag kan hoor en sodat ons dit in ons lewe kan toepas. So dis een van die interessante goed van Markus. Ons gaan nie vanmôre weer oor daai gedeelte praat nie. Die tweede eienskap van die boek van Markus is dat daar baie gebruik gemaak word van die woorde moenie gaan vertel nie. Moenie vir die mense gaan sê nie. Bly stil. Elke keer as Jesus genees het, het hy gesê moenie gaan vertel nie. En dis omdat die wêreld nie gereed was om die boodskap te hoor nie. Hulle sou dit nie verstaan nie voordat Jesus dit nie aan hulle kom openbaar het aan die kruis. Sou hulle nie verstaan het wat beteken dit wat hy doen en wie is hy nie. En hy het dit met 'n baie spesifieke rede gedoen. Die derde eienskap van Markus, en dis die een waarby ons vanmôre gaan stil staan, is die Markus toebroodjie. Weet nie wie van julle is honger nie. Hier is lekker eetgoed na die tyd. Soos wil julle sommer uitnooi om 'n bietjie langer te bly vanmôre. Die Markus toebroodjie is een van die eienskappe. Nou vir lank was Markus, soos ek sê, nie erken nie, tot hulle besef het, as jy mooi daarna gaan kyk het, hoe slim Markus was, en hoe hy sekere goeders op 'n sekere manier verpak het. Ons kry dit in die ander evangelies baie keer ook die storie, maar die manier waarop Markus dit verpak het, is dit net soveel duideliker en helderder vir ons wat hy bedoel. En daar's ten minste 9 gevalle waar hierdie toebroodjie struktuur in Markus voorkom, waar hy gebruik 'n storie, die broodjie aan die bokant, en dan kom hy terug na daai storie toe, die broodjie aan die onderkant, maar tussenin is daar so lekker vleisige vulling in die binnekant, wat die ware krits is waaroor hierdie verhale dan eintlik gaan. So ons kry dit ten minste 9 keer in Markus. Baie keer sê hulle, dit was net om so half te sê, iets het gebeur, toe daar 'n bietjie tyd verloop, en toe dit weer verder gegaan die storie, maar die eintlike doel daarvan is om vir ons te sê, kyk na daai middelgedeelte. Dit wat voor dit kom en na dit kom, wys vir ons half, hierdie is 'n baie belangrike gedeelte waarvan ons moet aandag neem. En dit is dan presies hoe hierdie toebroodjie verpak word in Markus. Nou, een van die voorbeelde, ons het hierdie storie so 2 weke terug gedoen, is Jairus en sy dogtertjie, en dan die vrou wat bloedvloeiing gehad het. Ons weet ook hierdie 2 stories is so half in een verpak. 'n Ander voorbeeld daarvan is ook waar hulle vir Jesus 'n komplot bewerk het om hom te veroordeel, en waar hy so half
hierdie kom tussenin hierdie komplot is daar Maria wat sy voete was, wat so half hom voorberei vir hierdie goed wat rondom hom gebeur. Nou vanmôre die een wat ons met mekaar gaan saam lees is in Markus 11 dan, is ook so 'n voorbeeld van 'n toebroodjie van 'n literêre device, wat is die Afrikaanse woord daarvoor? Ja, vergelyking. Nee, nie regtig, maar ja. Okay. So alright. En hierdie storie praat van die vyeboom. Eerste vertel Jesus van 'n vyeboom wat hy teëgekom het, dan doen hy die reiniging van die tempel en dan kom hy terug na die vyeboom toe wat intussen dood gegaan het nadat hy hom besoek het. Dit kan selfs bietjie verder gevat word want Markus 11 begin met die intog van Jesus op 'n donkie waar hy ook by die tempel aangekom het. By die tempel net vir 'n kort rukkie gekyk het hoe lyk dinge. Toe het hy na die vyeboom toe gegaan, toe weer terug na die tempel toe weer na die vyeboom toe en aan die einde is hy weer in die tempel. So julle sien hoe interessant is dit as jy vir Markus lees en net 'n bietjie weier kyk as hierdie teksvers van hoe dit alles verpak is om vir ons te sê die tempel is hier die heel belangrikste gedeelte wat ons met mekaar moet hoor en waarvan ons moet notisie neem. Hy wil vir ons iets daarin kom sê wat vandag nog vir ons relevant is. Nou kom ons lees met mekaar saam dan Markus 11 vanaf vers 12 tot 25. Kom ons sluit net die oë voordat ons dit saam lees. Liewe Here, baie dankie dat ons vanmôre die voorreg het om uit u woord uit te kan lees en dat ons weet hierdie woord is kos wat ons elke dag moet eet. Dit is vir ons belangrik om u te leer ken ook deur die woord en u motiewe en u boodskap te kom hoor vandag en te besef dat dit net so relevant is soos wat dit in daardie jare en in daardie tyd was. Here, as ons vanmôre dit met mekaar saam lees, mag ons ook dieper kyk na wat is die betekenis vir elkeen van ons in ons eie lewe en hoe kan ons dit gaan toepas in die wêreld daar buite. Ons bid u seën toe oor hierdie diens, ons bid dat u ons sal kom bemoedig en versterk en vir ons kom openbaar wie u is en hoe groot u is. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, alleen uit u genade. Amen. Markus 11 vanaf vers 12. Toe hulle die volgende dag van Betanië af terugkom, het Jesus honger gekry. Hy sien toe op 'n afstand 'n vyeboom met blare aan en gaan daarheen om te kyk of hy nie miskien 'n vy daaraan kry nie. Toe hy daar kom, kry hy niks nie, net blare, want dit was nie vye tyd nie. Hy sê toe vir die boom, van jou sal niemand tot in der ewigheid ooit weer vye eet nie. Sy disippels het dit gehoor. Net daai eerste gedeeltetjie, as jy bietjie aan daai vyeboom dink, nou 'n vyeboom, ek weet nie wie van julle weet nie, maar 'n vyeboom dra 2 keer gewoonlik in 'n jaar. Die eerste keer draai hier rondom Paastyd, wat nou hierdie tyd was wat Jesus, onthou hierdie is net 'n week voor Jesus se kruisiging, dra hy die eerste vroeë vrug waarvan hulle praat. En as jy nou mooi na die Griekse taal gaan kyk, dan praat hulle hier van die vroeë vrug. So dis heel moontlik dat hierdie vyeboom nog nie vrugte het nie. Hy het baie blare, maar dis nog nie heeltemal sy tyd nie, maar hy kan al dra in hierdie vroeë seisoen. Dis gewoonlik van die lote van die vorige jaar wat hy dra. So later in die jaar, wanneer hy nuwe lote gevorm het, dan dra hy meer en beter en groter kwaliteit, beter kwaliteit vrugte dan later in die jaar. So hy praat 'n bietjie van daai vroeë vrug, maar ook hartseer eintlik dat, of dit is eintlik sleg dat Jesus so ernstig met hierdie vyeboom praat, want hy is nie regtig veronderstel om verskriklike baie vrugte te dra nie, maar hy berisp hom en hy veroordeel hierdie vyeboom, en dis so half, dit is nog nie heeltemal die laat seisoen nie, hoekom sal Jesus dit doen? So ons gaan terugkom daartoe. Dan die volgende gedeelte, die binneste vulsel gedeelte. Hulle kom toe in Jerusalem aan. Jesus het na die tempel toe gegaan en die mense wat op die tempelplein besig was om te koop en te verkoop, daar begin uitjaag. Die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers het hy omgegooi en hy het niemand toegelaat om goed oor die tempelplein te dra nie. Toe het hy die mense geleer en vir hulle gesê, staan daar nie geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed vir al die nasies wees nie, maar julle het dit 'n rowersnes gemaak. Die priesterhoofde en die skrifgeleerders het dit gehoor en het na 'n plan gesoek om hom om die lewe te bring, want hulle was bang vir hom, omdat al die mense deur sy leer aangegryp is. Toe dit aand geword het, het Jesus en sy disippels
uit die stad uit weggegaan. Dan kom hy terug by die broodjie, die onderste gedeelte. Toe hulle die volgende môre vroeg by die vyeboom verbygaan, sien hulle dat hy tot in sy wortels verdroog is. Gedagtig aan wat Jesus gesê het, sê Petrus vir hom, Rabbi, kyk, die vyeboom wat u vervloek het, is verdroog. En Jesus sê toe vir hulle, julle moet geloof in God hê. Dit verseker ek julle, elkeen wat vir hierdie berg sê, lig jou op en val in die see, en daarby nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê gebeur, vir hom sal dit gebeur. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit al ontvang het, en dit sal vir julle so wees. En wanneer julle staan om te bid, en julle het iets teen iemand, vergewe hom, dan sal julle Vader wat in die hemel is, julle ook al julle oortredings vergewe. OK, ons lees tot by daai gedeelte. Right. Om terug te kom na die vyeboom toe, ja, dit klink 'n bietjie brutaal van Jesus om hierdie vyeboom dan te vervloek, omdat hy nie vrugte kry nie, maar een van die waarskynlike redes daarvoor is, in Markus sê hy spesifiek, Jesus het honger gekry. So, Jesus was regtig dalk net honger, en hy wou kyk of daar iets aan hierdie vyeboom is, wat hy dalk kan eet. En terwyl hy daar kom en sien, dat daar nie vrug aan die vyeboom is nie, dink hy, kom ek vertel die storie. Kom ek maak van hierdie voorbeeld wat ek hier sien, 'n storie, want dit sal baie goed pas by wat volgende gaan gebeur, dat hy na die tempel toe gaan. Jesus het dit verskriklik baie gedoen, waar hy van gewone alledaagse gebeure 'n gelykenis gemaak het, 'n storie gemaak het. En dis hoe ons ook maar vandag, as ons in alledaagse situasies dinge sien gebeur, dan dink jy, hierdie is 'n goeie manier om vir iemand te vertel wat regtig gebeur. Want vyebome in die Ou Testament het altyd na Israel verwys. Dit was altyd een van die beelde gewees om te praat van die volk Israel. So waar jy ook al vyeboom lees, weet jy, dit praat van die volk van Israel. Ons sien dit in die Ou Testament ek het nou nie daai teksversie op nie, in 1 Konings 4 vers 25 sê dit, Juda en Israel het veilig gewoon, elkeen onder sy wingerdstok en sy vyeboom. Dit was in Salomo se tyd. So hulle het baie seën en voorspoed ervaar, en het onder die vyeboom gesit, en dit het vir hulle rus gebring. Het was kalmte en 'n tydperk van vrede gewees in die Israel nasie. Jeremia 24 praat van 2 mandjies vye, slegte vye, goeie vye. Weereens die volk wat slegte goed gedoen het en goeie goed gedoen het, goeie vrugte en slegte vrugte. Jeremia 29 praat ook daarvan. Hosea 9 vers 10 praat van die voorvye, weer van hierdie voorste gedeelte, hierdie vroeë vye waarvan ons nou ook gelees het. Joël 1 vers 7, daai hele hoofstuk praat ook van Israel, van die vye, dra hulle vrug of is hulle besig om verkeerde goeders te doen. So, wanneer hy van vye bome praat, dan praat hy definitief van die volk van Israel. Maar hoe tree hulle tans op? Wanneer 'n mens na hierdie vyeboom kyk en die Here vir hulle hierdie storie probeer vertel, dan sê hy, julle tree net so op soos die Israeliete in die vroeë tyd. Julle is afvallig, julle is besig met julle eie goed, julle dra nie goeie vrugte nie. Inteendeel, daar's geen vrug nie, julle is siek in die wortel, julle is droog in die wortel. Julle is verdor, julle is besig met die verkeerde goeders. Want op daardie tyd, die volk se doel was om 'n lig vir die nasies te wees. Dis hoekom Jesus ook gekom het. Is om vir die heidene nasies, en ons dink altyd toe ek jonk was, het ek gelees van die heidene nasies, dan dink ek, dis die slegte mense. Ons is die heidene. Tensy hier Jode vanmôre is, né? Ons is die heidene waarvan hy praat. Ons is die heidene nasies wat vandag toegang het tot die koninkryk, omdat die Israeliete 'n lig vir die nasies moes wees. Dis die doel van die kerk ook. Hier is Jesus besig om 'n week voor Paasfees, toe hy op die donkie ingekom het, was dit die begin van Paasfees, van voor sy kruisiging gewees. En hy berei hulle voor om te sê, ek is op pad na die tempel toe, maar waarmee is julle besig? Jerusalem, wat die stad is, op 'n berg, wat 'n lig vir die nasies moet wees, wat mense moet innooi. Julle moet soveel vrug dra vir die mense, sodat wanneer hulle honger is, hulle kos kan kry. Julle is besig met julle eie selfsugtige dinge. Waarmee is julle besig? En hy kom waarsku hulle dat ek is hier om te kom oordeel. Ek sal sê, dra iemand goeie vrug of dra hulle nie, of dra hulle slegte vrug. Ons het by ons Bybelstudie, by die vroue Bybelstudie hierdie week ook gepraat oor oordeel en hoe maklik ons as mense kom oordeel.
hoe maklik ons vinger wys en sê, o, kyk, daai een is sleg, daai een is goed. En die Here wat net weer eens vir hulle kom herinner, ek gaan kom oordeel. Want dis wat hy doen met Israel, met sy volk. Hy is die een wat kom oordeel. In Micha 7 vers 1 het hy ook vir hulle hierdie waarskuwing gegee. Wee my, soos na die insameling van somervrugte, soos na die oes van die druiwe, is daar geen druiwetros om te eet, of vroeë vye wat ek begeer nie. Die getroues het uit die land verdwyn, en daar's glad nie meer opregtes onder die mense nie. Hulle almal lê en wag om bloed te vergiet. Hulle maak jag op mekaar met nette. Albei hande staan gereed om kwaad te doen. Die hoë amptenaar en ook die regter vra 'n omkoopgeskenk. Nou die hoëpriester in hierdie tyd, ons gaan nou sien, is Kajafas gewees. Kajafas was die hoëpriester wat veronderstel is om die kerk in stand te hou, om Jerusalem, om die tempel in stand te hou, maar hy is besig met sy eie plannetjies, met sy eie slinkse dingetjies waarmee hy besig is. Ja, die vername is die een wat sê wat hy wil hê, en hulle verbind mense daartoe. Die beste onder hulle is soos 'n doringstruik, die opregtes onder hulle is erger as 'n doringheining. Die dag van hulle wat jou dophou, die dag om met jou af te reken is op pad. Nou gaan die verwarring wat hulle tref aanbreek. So die Here kom definitief om te kom oordeel, en hy kom sê dat die tempel, net soos in Genesis, die boom wat in die middel van die tuin van Eden gestaan het, was nie daar vir onsself om te eet nie. Dit was 'n baken, 'n teken van God se teenwoordigheid in ons lewe. 'n Plek van genesing, 'n plek van seën, 'n plek van goedheid, 'n plek van vrug. Maar waarmee is hierdie volk besig? Leweloos, vrugteloos, hopeloos, met die verkeerde dinge besig. En Jesus sê, ek gaan verseker daaroor kom oordeel. Ek is die Messias wat kom oordeel. Nou dit was te wagte in hierdie tyd. Almal het gewag vir 'n Messias. Hulle het geweet, hier kom iemand, hier kom 'n koning. En hy gaan kom oordeel. Hy gaan na die tempel toe kom en hy gaan al die reg en verkeerd kom uitsorteer. Maar hulle het nie besef wat is reg en wat is verkeerd volgens Jesus se standaarde en God se standaarde nie. Jeremia 8 vers 13 het gesê, iemand gaan kom om te oordeel. Ek gaan hulle beslis wegvat, is die uitspraak van die Here. Daar sal geen druiwe aan die wingerdstok wees nie, geen vye aan die vyeboom nie, die blare sal verdor. En dis presies wat hy hier kom doen. So toe Jesus daai vyeboom gesien het hy waarskynlik gedink, hierdie is 'n ideale geleentheid om hulle te herinner aan wat ek in die Ou Testament gesê het, sodat hulle beter kan verstaan wat ek nou gaan doen in die tempel. En ek wonder of hulle daai koneksie gemaak het. Maleagi 4 vers 3 sê ook, want kyk, die dag gaan kom, dit gaan brand soos 'n oond, dan sal al die verwaande mense en elke booswig kaf wees, en die dag wat kom sal hulle verbrand, sê die Here, heerser oor alle magte, daar sal nie wortel of tak van hulle oorbly nie. En hierdeur, ek dink toe Jesus die vyeboom laat verdor het hy eintlik gesê, daar kom 'n nuwe tempel, daar kom 'n nuwe orde, daar kom 'n nuwe manier van doen. Manier hoe julle dinge gedoen het, gaan verander. En dis hoekom ons uitkom by die tempelreiniging. Nou, onthou hierdie het voor die kruisiging van Jesus gebeur. Ons het al 'n vorige keer ook hieroor gepraat. Maar by die tempel is daar, moes jy jou beste lam en jou beste diere kom offer het tydens hierdie geleentheid. Nou mense het van ver af gekom om hulle beste este te bring om hier by die tempel te offer. Nou baie mense kan nie hulle goeie diere van ver af gebring het hier, want dit is 'n ver pad wat hulle moes gestap het. So hulle moes iets kom koop het buite die tempel om 'n goeie lammetjie kom koop het sodat hulle dan die lam kan offer. Hulle moes kom geld ruil het, want hulle het gekom met verskillende geld en jy kan net 'n sekere muntstuk in die tempel ook kom gooi het. So daar was verskillende transaksies en sake wat daar moet gebeur. Ons dink altyd as ons hierdie teksgedeelte lees, jy mag nie Vadersdag persentjies, ons verkoop dit dan nou nie, ons gee dit dan net uit, of jy mag nie koekies verkoop nie, of jy mag nie sake doen nie. Dis glad nie waaroor dit gaan nie. Jesus is kwaad oor iets anders. En ons sien dit omdat hy voor dit vir ons van die vyeboom vertel. Ek is kwaad oor wat gaan in julle harte aan, en julle dra nie vrug nie, julle is besig om 'n lig vir die nasies wat julle veronderstel is om te wees, 'n koelteboom vir mense, en julle is besig om net aan julle self te dink. Hierdie transaksies het gewoonlik so 'n paar kilometer verder weg van die stad af gebeur. En nou het die keiser, Kajafas, het gesê, nee, ons doen dit nou sommer op die stoep van die tempel, want dit is dan baie gerieflik. Nou die stoep van die tempel
was vir ons bedoel, vir die heidenasies. Hulle mag nie in die kerk ingekom het nie, hulle was nie Jode en Israeliete nie, so wanneer daar geoffer word, moes hulle buite op die stoep staan, dis die plek waar hulle gebid het, dis die plek waar hulle gesing het. Nou is die stoep vol met die transaksies, wat eintlik bietjie 'n paar kilometer verder moes gebeur het, en dis waaroor Jesus kwaad was. Hoe gaan die mense hoor? Hoe gaan daar meer mense kom na die kerk toe? Hoe gaan ons 'n lig wees vir die nasies, wanneer ons dit net vir onsself hou? En daaroor is hy ongelooflik vies. Ek het hierdie grappie ook nou, dat ons oor van die beste diere wat ek moet bring, en my beste goed wat ek kerk toe moet bring. Julle het dit seker ook al gehoor, wat die vrou ook gesê het, sy maak haar vrieskas oop, en sy sien hierdie kalkoene, wat nou al 2 jaar daar in die yskas lê, in die vrieskas lê. Is dit nog veilig om hierdie kalkoen gaar te maak? En sy bel die Poultry, of wat is hulle naam? Net om seker te maak, hoe lank mag jy 'n kalkoen in die vrieskas hou, en hulle sê soos, nee, eintlik is 'n jaar, is die limit, maar so ons dink, moet dit liewers nie eet nie. Toe sê sy, moenie, maar dan gee ek dit sommer dan vir die kerk. So gewoonlik kry ons al daai oorskot, ons het ook dit gebeur my hier ook so nog vandag, daai klere wat regtig gate in het, en wat nie meer handig is, of daai kos wat nie meer lekker is, die gaan kerk toe. Ons gee nie ons beste nie, ons gee nie dit. Toevallig, ek wil net gou sê, ons het 'n wasmasjien gekry in werkende toestand. As iemand van julle dalk 'n wasmasjien, 'n behoefte het vir 'n wasmasjien, asseblief kom gesels met ons. Hy werk so halfpad. Of ek dink hy werk. Dis waaroor Jesus kwaad is. Nie oor die verkope nie, maar omdat hulle besoekers uitbuit, en omdat hulle hierdie spasie opvat, wat eintlik vir die nasies, vir die heidene moes bedoel wees. In die Ou Testament ook, vat dit ons terug. Jesaja 56 het gesê, hulle sal ek bring na my heilige berg, dis my tempel, my plek. Ek sal hulle vreugde laat smaak in my huis van gebed. Hulle brandoffers en hulle slagoffers sal welgevallig wees op my altaar, want my huis sal 'n huis van gebed genoem word vir al die volke. Ons hak vas om te sê, 'n huis van gebed, dis al wat ons, vir al die volke. Dit was Jesus en God se droom van die begin af gewees, om almal in te sluit, om 'n plek te wees wat omarm en wat liefde gee en wat oop is, wat vrug dra. Hierdie huis wat na my naam genoem is vir julle, het 'n rowersspelonk geword vir julle. Dis presies wat Jesus hier gesê het, en dit verwys na Jeremia 7 vers 11. Ek het gesien wat julle doen, sê die Here. N.T. Wright, hy's 'n baie bekende teoloog, hy het gesê, the temple had been intended to symbolize God's dwelling with Israel for the sake of the world. The way Jesus' contemporaries had organized things, it had come to symbolize not God's welcome to the nations, but God's exclusion of them. En hulle het gedink, ons kry 'n Messias, wat gaan sê, ja, hierdie is ons terrein, ons goed, julle bly daar, en ons doen ons goed hier. En Jesus het juist gekom as die Messias, om te sê, gooi weg, moenie vir julle self geld probeer insamel, en julle eie goeders hier op die stoep doen nie, dis 'n plek vir die nasies hierdie. The holy brigands who were bent on violent rebellion against Rome, which in Jesus' view was exactly the wrong way to bring about the kingdom of God, looked to the temple as the central focus of their ideology. And the guardians of the temple itself were notorious for their rich and oppressive lifestyle, violence towards outsiders, injustice towards Israel itself. That was what the temple had come to mean. En natuurlik was Jesus op pad om die stand van sake te oordeel, net soos wat hy die vyeboom geoordeel het. Nou as ons terugkom by die vervloeking van die vyeboom, was daar in daai tyd die beweging van die Judaïsers, ek weet nou nie lekker hoe sê het in Afrikaans nie, en hulle het gesê, ja, Jesus kan maar kom, ons is reg vir Jesus, hy kan maar tempel toe kom, maar ons gaan ook nog ons feeste en ons hierdie doen en besnyding en al hierdie dinge, ons doen dit nog steeds op ons manier. En Jesus kom sê, daar's 'n nuwe tempel en 'n nuwe orde. En ek dink met die vervloeking van die vyeboom, kom sê hy juis vir ons, ek is die nuwe tempel. Ek is die een na wie julle moet kyk. Die tempel gaan omver gegooi word. Ek neem die vloek op my. En die vloek wat hy op die vyeboom uitgespreek is vir ons 'n herinnering dat Jesus het dit op sy skouers geneem. Hy het in ons plek kom staan, sodat ons almal welkom is in sy koninkryk. En dat ons sy wil en sy doel
kan uitleef. En ons is vandag die tempel. Ons vergeet dit, dat ons vandag daai tempel is. En niks anders te gaan jou red nie, as om na Jesus te kyk nie. Om te besef dat hy die nuwe tempel is nie. En dis vir my baie mooi om te besef, dat wanneer ons Galasiërs lees, in Galasiërs 3, dan sê dit so mooi, Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring. Dinge wat ons gedink het, ons gaan red, wat ons gedink het, ons gaan beter maak as ander mense, deur ons plek 'n vervloekte te word. Daar staan naamlik geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout opgehang is. In party vertalings praat dit ook aan 'n boom opgehang is. En dis presies die vye boom waarna die Here verwys. En dit gebeur in hierdie week voor kruisiging, wat hy sê, ek is aan 'n hout, aan 'n dooie tak opgehang, vir julle, sodat ek die tempel is, dat ons 'n lig kan wees vir die nasies. Ek dink daai is baie mooi, om te sê, waarom het Jesus regtig gekom? Want baie van ons dink nog, ek verdien het, ek gaan dit reg kry, ek weet presies hoe werk hierdie dinge, maar dat Jesus vir ons kom oopbreek het. Wat was dan die doel van die ou tempel gewees? Wat is die doel van die ou tempel? En ek wil net gevinnig 3 goeters sê. En ons sien dit ook in Galasiërs, as julle soontoe wou geblaai het. Wat is die doel van die ou tempel? Die wet. Ons het verlede week, toe ons oor die huwelik en die egskeiding gepraat het ons weer eens daar gekyk. Die wet en die reëls en die dinge wat moet gebeur, was vas gewees. Dit wys vir ons God se standaard. Dit wys vir ons Jesus se absolute karakter, wie hy is en waarvoor hy staan. Daarvoor het ons die wet nodig. Daarom moet ons teruggaan na die Ou Testament toe en die skrif lees. Daarom moet ons besef, wat is dit? Wat is sy standaard? En ons kan dit nie match nie. Dis die tweede punt. Wanneer ons na hierdie spieël kyk, besef ons, niemand is deur die wet nog ooit in sy lewe gered nie. Niemand, nie eers in die Ou Testament nie, want ons kan dit nie regkry nie. Daar staan, as jy een wet gebreek het, dan is jy verdoem. Dan het jy dit nie gemaak nie. En dis hoekom ons 'n redder nodig het. Die derde punt. Dis hoekom Jesus moes kom. Dis hoekom hy vir ons die lig moes kom oopbreek. Ons het 'n redder nodig, want ons kan dit nie uit ons eie uitdoen nie. In die wêreld het gedink, ons gaan iemand kry wat na my pype dans. Iemand wat by my storie gaan inpas. En Jesus het hulle kom herinner, gaan alles verander. Daar's 'n nuwe orde, daar's 'n nuwe manier van leef. Ek lewe nie vir myself nie, maar ek lewe vir die nasies. En ek is julle tempel. Hy daai vloek kom omdraai. En dis hoekom hy na die tempel toe gegaan het en te sê, ek het die autoriteit, ek het die gesag. En ek dink om by die einde van dit uit te kom, as jy in Markus baie mooi gaan kyk, dan sê Markus wat dit verpak, en hierdie stories is in die ander evangelies ook, maar die manier waarop Markus dit verpak, om te sê, hierdie vye boom en hierdie tempel het direk met mekaar te doen. Want as die Here kom, sien hy net 'n klomp blare, ons lyk verskriklik goed op die buitekant. Maar wat gaan regtig in ons harte aan? Wat se vrug dra ons regtig in ons lewe? Want dis ons verantwoordelikheid om vrug te dra. Hy sien net blare, maar geen vye nie. En in bietjie later in die kruisiging in Markus 15, wanneer hy na die kruisiging verwys, sien ons die tempel se gordyn skeur in die middel oop. Want die ou tempel is verby. Dit bestaan nie meer nie. Jesus is die tempel en ons is nou die lig vir die nasies. Elkeen van ons wat vanmôre hier sit. Wat in ons het hy kom woon. En ek dink, dis nou baie teologies en 'n klomp geskiedenis net wat ons vanmôre hoor, maar wat beteken dit vir ons? En ek dink, om net weer eens te sê, is ons ernstig? Is ons ernstig oor kerk, oor tempeldiens? Wat beteken dit? Is ons net 'n instandhouding van ellende? Iemand het eendag dit gesê, wat is ons net hier om die boksies te tik en sekere goeders in ons lewe te doen, of is ons regtig 'n lig vir die nasies, besig om vrug te dra, sodat ander mense se honger en se dors geles kan word? Is dit waarmee ons besig is? En dit beteken nie net, gaan buitentoe en gaan wees 'n lig, gaan gee nou 'n bietjie komberse, of gaan gee 'n bietjie kos, en dan voel ek weer beter oor myself nie. Dit beteken net, ek regtig toegelaat, dat die Here kom skoonmaak, my sondes, al die hoekies van my lewe, kom reinig my tempel, kom ruk uit die dooie gedeeltes in my lewe, is ek regtig eerlik voor die Here, want eers dan gaan ek ware vrug kan dra. En om 'n lig vir die nasies te wees, beteken nie, gaan doen sending noodwendig net nie. Dit beteken, laat ek toe dat die Here in my lewe kom oordeel, en laat ek toe dat ek 'n lig skyn
hier, waar ek hier is, in die kerk, is dit waarmee ons besig is. Is ons besig om genesing te bring, lewe te bring, hoop te bring? Of het ons ook maar net leweloos, hopeloos, lou geraak? Eintlik praat dit oor louheid en oor warmte en oor koud en is ons nog opgewonde en passievol en leef ons dit uit? Of kom ons net hier en ons gaan net weer uit? Ons is hier met 'n baie, baie spesifieke doel en dis om eer te gee aan die Here. En eer te gee aan hom beteken dat ons ook moet toelaat dat hy ons kom oordeel. Ek los ons met hierdie vraag. Dra jy vrug? Dis ons verantwoordelikheid om vrug te dra. Dis ons verantwoordelikheid, dit moet in ons lewe wys. Dis nie net 'n persoonlike saak nie, dis nie net iets wat ek vir myself hou nie, dis iets wat ek moet beskikbaar stel, wat ek op my mou moet dra, wat ek moet leef. En of is ons die wat oordeel, wat sê wie sleg en wie's goed? Want dit is God alleenlik se werk. Hy het kom sê, ek is die Messias en ek het die autoriteit om te kom oordeel. En ons moet hom toelaat om ook in ons lewe te kom oordeel en te kom skoonmaak en te kom nuut maak. Kom ons sluit die oë. Here, ons wil vir u vanmôre baie, baie dankie sê dat wanneer ons hierdie stories lees, dan weet ons hulle gaan hand aan hand met mekaar saam. Ons dink altyd, ja, die Here was kwaad geweest. Hy het 'n vyeboom vervloek, hy het die tempel se tafels omgegooi. Dis nie die Here wat ons ken nie. Maar ons besef nie dat die Messias juis gekom het om 'n nuwe orde te bring nie, 'n nuwe manier van doen nie. En dat dit ook beteken dat ons na ons eie lewe moet kyk, Here. Het ons dalk droog geraak en leweloos geraak? Want dan wil die Here vir ons kom sê, ek bring nuwe lewe. Ek maak nuut, maar ek alleen. Jy gaan dit nie uit jou eie uit kan regkry nie. Jy gaan dit nie regkry om wette te gehoorsaam en reëls te volg en al hoe harder te werk en meer te doen nie. Jy gaan dit doen wanneer jy jou lewe neerlê en besef dat jou liggaam is 'n tempel waar die Here graag wil woon en waardeur hy in jou wil werk en kom skoonmaak sodat jy vrug kan dra vir die mense rondom jou. Sodat jy 'n seën en tot seën kan wees vir jou familie, vir die mense wat saam met jou in die kerk is. Here, ons is so selfsugtig en ons wil net ons eie goedjies doen en ons wil self probeer om vrug te dra en die Here kom sê dis nie hoe dit werk nie. Dankie dat u gekom het om te oordeel. Dankie dat u ons kom wys daarop dat u die ware wingerdstok is. Dat u die vyeboom is wat skadu en vrede in ons lewe kom gee. En dat u vir ons 'n nuwe lewe en 'n nuwe manier van doen kom wys het. Here, wanneer ons dan kerk toe kom, mag ons ernstig wees oor dit wat ons in die tempel doen. Mag u nie kom vra, waarmee is jy besig nie? Wat doen jy nou eintlik daar nie? Is jy besig om met jou eie gedagtes, jou eie storieetjies, of is jy besig om vrug te dra, te groei, te verander, te vernuwe? Dankie Here dat ons dit nie alleen hoef te doen nie, maar dat u dit vir ons kom doen, want u het aan die kruis vir ons gesterf, het aan daardie droë hout gehang, sodat elkeen van ons 'n nuwe lewe en 'n nuwe manier van doen na kan uitsien, sodat daar hoop is. Here, daar waar ons leweloos geraak het, daar waar ons koud geraak het, daar waar ons lui geraak het, wil u ons net weer kom aanmoedig met u groot liefde, met u vergifnis, met u genade. Want ons weet u is hier om te oordeel, maar hy is ook hier om nuut te maak. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, alleen uit u genade. Amen.